So as dit in jou kop 'n tou is, dan is dit spanning 1 en spanning 2 of tension 1 en tension 2. As dit in jou kop 2 stokke is, dan gaan dit 'n F wees, net 'n gewone krag. F1 en F2. Okay. Goed, so ons het ons 3 kragte geïdentifiseer hier. Dan vat jou liniaal. Jy sit hom daarop en jy skuif hom oor aan die kant toe. So. Okay, dan vat jy jou liniaal. My pen is al 'n bietjie oud. Sit hom daarop en skuif hom oor hierdie kant toe. En dan vat jy liniaal, sit hom daarop en skuif hom oor hierdie kant. Waar is jou notas? Ja. Hierdie lyn. Kom van die gewig van die blokkie. Okay, so daai is FG, die gewig van die blokkie. Dan het ons hierso T1 daarop en hierso T2 daarop. Okay. Goed, nou soek ek hoekies. Nou, tussen die horisontaal, die dak, en hierdie hoekie, dit is 45 grade, maar ons het nie 'n horisontaal hierso nie. So nou, speel ons 'n speletjie waar ons die vektore gaan skuif of duplicate. So wat ek gaan doen is ek gaan hierdie vektor vat en ek gaan hom, moet ek nog 'n kopie. Okay, daar's hy. Okay, en dan vat ek hom daarop want onthou FG is mos reguit af na die middelpunt van die aarde. So hy's reguit af. Hy's die vertikaal. Okay, so hierdie hoekie hierso gaan dan wat wees? 45 grade, want tussen die vertikaal en die horisontaal is 90 grade. So as hierdie 45 grade is, dan staan 45 grade. Is julle met my? So in hierdie ene, tussen die reguit af en F2, reguit af en F2, T2, is 45 grade. So daai hoekie is 45 grade. Okay, ek kan nou presies dieselfde hierdie kant ook gaan doen daarso. Maar ek wil julle gou wys in hierdie hoekie. As hierdie 45 driehoek en hierdie 45 grade is en hierdie 45 grade, wat is hierdie hoekie daar? 90 grade. So 'n bit. Okay. 90 grade. So tussen T1 en T2 is 90 grade. Tussen T2 en T1 is 90 grade. Okay, so dan is hierdie hoekie hieronder ook obviously 45 grade. Nee? Okay, goed. Kom ons kyk gou na die volgende ene hierso. Hierdie is nou soos ons busteken wat daar hang, maar andersom. Okay, menende jy het soos 'n dink so daaraan. Kom ons sê so. Ek weet nie wie van julle love plante nie. Love plante. Wil plant my hele huis is vol plante. Okay. Nou het ek 'n rakkie waarop ek graag 'n potplant wil sit want ek wil daar 'n plant hê. Okay. Maar my plant is bietjie swaar vir hierdie rakkietjie. So wat doen ons dan om hierdie rakkie te sit? Ons sit daar 'n paneel of 'n stok of 'n wat ook al in. Is julle met my? So dis die scenario hierso. Muur, rakkie, ding. Okay. Watter kragte werk in hierso? Ons is nou hier op punt P. Okay? Gravitasiekrag van hierdie blokkie. Okay. Nou is dit baie keer moeilik vir mense om te sien in watter rigting is hierdie twee kragte. Okay, baie mense kom dit net instantly, jy weet dit maak vir jou sin. Baie mense kan dit nie lekker insien nie. Jy gaan 'n speletjie speel van wat as. Wat as ek hierdie ding knip of breek of afbreek? Dan gaan hierdie ding soontoe val, né? Nee? Hierdie hele blokkie gaan voep so gaan. So hierdie ene oppose werk teen daai krag, teen daai beweging. So hierso moet 'n krag hier op wees. Okay? Nou omdat hierdie nie 'n tou of 'n kabel of 'n vislyn is of wat ook al is nie, kan dit nie 'n T wees nie. Dit kan nie 'n spanning wees nie. Spanning is net in 'n kabel, 'n tou en so iets. Alright, dan in watter rigting is die krag in hierdie blokkie? Blokkie in daai paneel. Kom ons speel 'n speletjie van parallelogram. Okay? Sê net maar hierdie is die enigste twee kragte wat op my werk. So jy het 'n krag daar af en jy het 'n krag daarop, né? Nee? Daai krag is daai ene is daai ene.
So wat gaan die resultant van hierdie twee wees? Die resultant gaan wees in daai rigting. So hierdie krag is sy equilibrium. Dis die krag wat die ander twee kragte teenwerk. So as die ewewig en die resultant in daai kant moes wees, moet die ewewig in daai kant wees. So hierdie ene se krag is in daai rigting. Sien julle hoe figure ons dit uit? So dit is, ek kan nou nie onthou, het ek met julle kom praat in graad 9 oor wetenskap neem. Ek voel ek het. Ja, alles is 'n blur al vir my. Maar ek het ergens, as ek met die graad 9 gaan praat, sê ek, wetenskap neem jy vir een van twee redes. Of jy love it, jy vind dit interessant en dit is jou kos, of jy doen dit want jy het nodig vir wat ek al jy wil gaan studeer eendag. Okay, dit is jou twee redes hoekom jy wetenskap neem. Sê weer? Dit kan albei redes wees, maar dit is een van jou twee opsies, okay? Nou, as jy wetenskap neem, moet jy hou van puzzles en jy moet hou van woordsomme. Okay, want dit is wat wetenskap is. Woordsomme. Dus die ander woord vir wetenskap is toegepaste wiskunde. Wiskunde wat jy toepas in jou alledaagse lewe, woordsomme. Okay? Nou daar is ontelbaar baie woordsomme. Soos dit hou aan en aan en aan en aan. Kan elke nuwe situasie is 'n nuwe woordsom. So ek kan nie vir jou sê dit is wat jy gaan kry en dit is wat jy gaan kry en dit is hoe dit gaan lyk en dan volg jy hierdie patroontjie en dan volg jy hierdie. Ek doen nie dit nie en ek gaan dit ook nie doen. Ek gee vir jou die basiese boustene en dan moet jy dit kan toepas in enige situasie. So dis hoekom ek vir jou sê jy speel 'n speletjie van wat as want elke scenario gaan anders lyk. Ek kan vir jou onmoontlik alle scenario's gee wat jy moontlik kan kry. Jy moet kan toepas dat ek jou leer in die klas. Sê jy met my? So jy gaan nie gaan memoriseer, dit is hoe hierdie se kragte lyk nie. As jy hier wil memoriseer is jy op verkeerde plek. Okay, jy moet kan toepas wat ek vir jou leer. So jy moet verstaan wat ek hierso doen. Sê jy met my? So as jy nie verstaan nie, dan moet jy vra. Anders bly jy dom. Okay, goed. Hierdie kragte, die potplant staan daar, hy gaan nie afval nie. So ons gaan nou die kragte met hierdie kragte 'n driehoek gaan teken. So jy sal sien ek begin altyd met af want dit is maar my patroontjie in my kop, maar jy hoef nie met af te begin nie. Jy kan met een van die kragte begin. Enige een van die kragte. Okay? Dan het ek die ene wat so skuins opgaan, so ek het die ene wat daar skuins opgaan. En dan ek moet seker hom verder opvat. Tjoe, gaat uit. En dan het ek hierdie ene wat daar is. So. Ja. Ja. Hulle vra dit nie so baie nie, maar hulle kan. Okay, so jy het die FG na die middelpunt van die aarde, jy het hier die toegepaste krag van daai stit, en dan het jy hierdie krag links. Okay, wat trek ek met my vrae? Ek wil begin met vrae. Nog nie begin met vrae nie. Tian, hoekom noem ek hierdie ene FA en hierdie ene FB? Hulle is toegepaste kragte en ek noem dit net A en B om hulle te onderskei van mekaar. Ek kon gesê 1 of 2, ek kon gesê X en Z, maak as ook nie. Dan wil ek weet, Lenay, hoekom wys die pile almal weg van mekaar af? Want die 3 kragte is in ewewig. Mooi. Wat beteken ewewig? Juffrou, dit is vektor is in ewewig as hulle resultant gelyksaam is. Mooi. Goed. Nou wil ek hoekies insit tussen die reguit af en FA is 70. Reguit af en FA is 70. En dan tussen die reguit af en die horisontaal is natuurlik 90. En dan so 'n ander klein hoekie wat. Doen. Okay. Goed. Nou het ons hierdie scenario waar jy die pull-up doen, maar jou arms is so, maar nog voor jy ons is nou hier nog voordat jy die pull-up doen. Jy hang nog net. Okay? En al die manne het gesê die arm wat reguit is ervaar groter krag, dus hy werk meer. Okay? Ons moet nog gaan kyk of dit regtig so is en of hulle dalk net swakker is in die een arm. Okay, so ons gaan kyk na die kragte wat op hierdie ene inwerk. FG, middelpunt van die aarde, en dan het ons Ibn in watter rigting is dit Ibn se beurt? Nee, Misha, nee? Misha.
Misha, in watter rigting is die spanning hier in hierdie touwtjie? Nee, jy moet nie vir my sê oos of niks, jy sê net my op of af. En met op en af bedoel ek, hierdie is op en daai is af. Op, maar jou eindelike vraag, as ek vir jou dit vraag, moet jy vir my terugvra, juffrou, wat beskou ons? Beskou ons die blokkie of beskou ons die dak? As die blokkie beskou, dan is hy op. As ons die dak beskou, is hy af. Okay, spanning is altyd in 2 rigtings. Okay, so kom ons noem hom T1 en hierdie gaan dan wees T2. Ja. Wys die spanning altyd weg na die beskouing? Weg van die voorwerp, ja, altyd. Ja. Yes, T-spanning in 'n touwtjie of 'n kabel of 'n string touwtjie. Okay, hierdie ene. Nou wil ek jy moet mooi kyk wanneer jy hom nou gaan oorkopie hierdie krag. Okay? Die ene vat ek hom oor hierso. En dan die ene vat ek hom oor daarso. Okay, ek gaan 'n bietjie inzoom hierso. Goed, so ons het hier FG, ons het hier T1 en ons het daar T2. Nou wil ek hoekies gaan uitwerk. Kom ons kyk eers na hierdie driehoek hier. Daai driehoek. Okay, 60, 30, so wat is hierdie hoekie? 90 grade. So tussen T2 en T1 is 90 grade. 90 grade. Ben het jy nou iets geantwoord? Nee. Sê gou vir my, wat is die hoekie hierso tussen FG en T1? Nee, en ek bly want ek wil hê jy moes 'n fout gemaak het. Dis nie 30 grade nie. Okay? Want dis tussen die vertikaal en T1. Hierdie is die horisontaal in T1. So as jy hierdie vertikaal gaan vat en jy gaan kopie hom daar. So dit is in die vertikaal, die horisontaal en die vertikaal is mos 90 grade. So as daai 30 grade is, dan is daai hoekie 60 grade. So tussen T1 en die vertikaal is 60 grade. T1 en die vertikaal is 60 grade. Nou is 30 grade. En nou wat ons hier geteken het is 'n visuele verteenwoordiging van die grootte van die kragte wat hulle in hulle arms ervaar het. Hulle het ervaar in daai sy en wat baie skuins is, ervaar 'n klein krag. En die een wat oor meer reguit op is, ervaar 'n groter krag. En julle dit sien. Okay. Goed, nou nommer 9 en nommer 10. Wil ek hê jy moet vir my sê inskryfboek. En dan wil ek hê jy moet vir my 'n skryfboek oopmaak en jy moet skryf notas, bladsy 11, nommer 9 en 10. Okay? En jy gaan 'n bladsy per een gebruik. So ons gaan 'n groot teken want hierdie twee goed is eintlik die belangrikste goed wat daar is op hierdie twee bladsy. Ek neem dit af. Ja. Maar ek weet nie of my battery gaan hou nie. Dis sal sien. Wanneer verjaar ek? Die 18de Oktober. Dit is 'n bietjie laat in die jaar, maar jy kan half my verjaarsdag festival. O, ek het actually, ek dog jy vir my 'n nuwe tablet koop. Okay. Nou, ons gaan hom oorteken. Hierdie is nommer 9, so ek het sê jy maak 'n opskrif, bladsy notas, bladsy 11, nommer 9 en 10. En ek moet gou kyk na die storie. Nou, ek weet die storie of die scenario wat wat ons het, teken die blokkie daar onder, maar ek wil nie hê jy moet die blokkie onderteken nie, net vir 'n bietjie spasie gewys. Okay? So hierso is 'n muur of wat ook al daar is, dan is daar 'n streepie en dan is daar die blokkie. Okay, so ek wil hê jy moet hom bietjie hoër opteken op die skynsvlak. Jy kan hom lekker groot teken. So jy kan sien daar, jy kan hom nog groter as daai teken.
Want ons gaan nog net 'n klein driehoekie, so teken maar ons gaan baie hier binne in vertel met klein getalletjies en dingetjies. So jy wil hom huge teken. Okay. En hier wil ek hê jy moet vir jou 'n nota maak. Ons gaan aanneem dat hier geen wrywing is nie. Ons praat ook daarvan, ons sê hy is wrywingloos. Wrywingloos. Geen wrywing, wrywingloos. Wat is 'n hoekie? 40 grade. Okay. Ek wil hier die hele tyd vir jou Ethan noem, maar ek weet nie hoe nie. En dan wil ek jou noem Erich. En dan onthou ek, dis hoekom ek jou Ethan noem, Erich, maar dis nie Erich nie, Neil. Neil, sê asseblief vir my in watter kragte werk op hierdie blokkie in? Soos wat hy daar, sorry, hy's in rus. Hy raak in die oppervlakte en ons geen wrywing nie. Wat is die rigting van gravitasiekrag? Na die middelpunt van die aarde, né? Kyk, kan julle sien ek teken hom van die middelpunt van die blokkie af, want wat ons hier teken is 'n kragtediagram. Nie 'n vrye liggaamsdiagram nie, 'n kragtediagram, so van waar af elke krag inwerk. Okay, ekskuus nie as ek jou onderbreek, ja. Is die tension in die blokkie of in die tou? Die tension is in die tou, maar die tou raak aan die blokkie wat 'n krag op hom uitoefen. Okay, dan is die tension gaan so langs op en Yes. Nee, so is geen wrywing nie. So die spanning keer dat hy nie gly nie. Dis my clue. Tjo, my bou die rok seer as ek sit. O, juffrou, dis wat se naam die F as te plaai. As jy nie weet nie, as jy besig om terug te blaai in jou notas om te kyk of jy kan uitfigure wat is dit. Ek neem aan as jy daar sit en niks doen nie, dan weet jy die antwoord. Anders is jy besig om terug te blaai in jou notas. En ek ken Niels se punte, so as nie weet nie, weet jy die helfte van julle dit nie. Jo, Neil, so in my klas het jy mos al opsies, call the audience 50-50, call a friend 50-50 or ask the audience. Jo, wie? Al verloor jy al jou geld, hoe gaan jy huis toe? Nadia, jou hand is hier so? Normaal krag, soos die krag wat die oppervlakte op die voorwerp uitoefen, en so dit is die oppervlakte wat die krag uitoefen op die voorwerp, so vanaf die oppervlakte is daar 'n krag, en vir normaal krag, so die medium is Fg. Ok, goed, so nou, 3 kragte, bla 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 bla, so wat ons kan doen is, ons gaan nou die kragte gaan teken, ons daaronder, ek is nog nie klaar daarbo nie hoor, maar ek wil net die probleem uitwys. Ons het Fg na die middelpunt van die aarde, en dan het ons normaal krag daar, en dan het ons die spanning daar. D en Fg. Okay? Nou, om hoekies uit te figureer, normaalkrag is altyd loodreg met die oppervlakte. Ons gaan nog daarby kom met die formele definisie, maar normaalkrag is altyd loodreg met die oppervlakte. Maar nou korte R. Anyway. Goed. So
So hy is loodreg met die oppervlakte. En jy kan sien hier die spanning in hierdie geval, die touwtjie, is parallel met die oppervlakte. Dit is nie altyd parallel nie, maar in hierdie geval is die touwtjie parallel met die oppervlakte. So as hy parallel is en hy is loodreg, dan wat is die hoekie tussen hulle? 90 grade. So tussen T en N is 90 grade. Okay. Maar nou kort is 'n ander hoekie hier tussen hierdie goeders, maar al wat ons het is hierdie besigheid. Okay. Goed, so wat ons nou gaan doen is 'n bewys wat ek vir jou nou 2 keer gaan wys vandag en dan gaan jy nooit weer dit hoef te bewys nie, maar jy gaan hom toepas in elke eksamen van nou af tot einde jou eerste jaar op universiteit as jy fisika het. Okay? So jy gaan hom baie gebruik is wat ek vir jou sê. Jy gaan hom omtrent elke liewe week gebruik in hierdie klas. Okay, so wat ons gaan doen is ons sê reg, ek kort hier hoekies. Maar ek weet ek mag vektore bietjie skuif en verplaas solank ek hulle hoekies net hou soos wat hulle is. So wat ons gaan doen is ons gaan hierdie N verleng totdat hy hier aan die grond raak. Okay, so ons gaan hierdie T verleng, N verleng ekskuus, totdat hy aan die vloer raak daarso. Okay. Nou gaan jy vir 2 kleure highlighters nodig hê. Okay, die eerste driehoek wat jy gaan highlight is hier die groot driehoek. En die tweede driehoek wat jy gaan highlight is hier die kleiner ene. Okay, nou jy sal hoor vir al jou tale onderwysers sal sê, onthou jy mag geen highlighters gebruik in 'n toets of 'n eksamen of wat ook al nie. Jy mag in wetenskap. Jy word aangeraai in wetenskap om 'n highlighter te gebruik. Die enigste kleur highlighters wat jy nie mag gebruik nie is bruin en pers, want hulle kom te donker uit. Okay. Of as jy enige ander highlighter het wat baie donker is, jy wil die ligte kleur. Wat jy in jou notas gebruik wat ook al jy wil, net in 'n toets eksamen, ligte kleure highlighters. Okay. Goed, kom ons kyk gou eers na die geel, my geel driehoek. In my geel driehoek het ek hierdie hoekie wat 40 grade is en dan in hierdie hoekie daar is tussen die normaal en wat was die normaal nou weer? Altyd loodreg met die oppervlakte. So as hy hier loodreg met die oppervlakte is, dan is hy mos 'n 90 grade hoekie, né? Nee? Daai hoekie daar is 90 grade. So as daai 90 grade is, daai is 40 grade. Mira, wat is hierdie hoekie? En nou die binnehoeke van 'n driehoek, ek speel die geel driehoek, by geel driehoek, né? 40, 90, wat is daai ene? $50 grade. Kyk, nou kyk ek na die pink driehoekie. Pink driehoekie daarso, hierdie hoekie is 50 grade. FG is, en ek het dit nou al 'n miljoen keer gesê, so Louis, jy moet dit weet. Wat sê ek altyd van FG? Na die middelpunt van die aarde toe. So hy is reguit af. So FG sny altyd die aarde se oppervlakte met 90 grade. Dit is wat hy doen. Okay, so nou weer in die pink driehoekie het ons 50 grade, 90 grade. So wat is hierdie hoekie daar deurbo? 40 grade. Okay. Juffrou, ek dink ek's met jou, maar wat het jy nou eintlik hierso probeer doen? Okay? Wat ek hier probeer doen is om vir jou te wys dat tussen N en FG is 40 grade. So tussen N en FG is 40 grade. Ek's bly. So iets wat jy kan aanneem van nou af tot aan die einde van die heelal is as daai hoekie vir jou gegee word, wat meestal van die tyd vir jou gegee gaan word. As daai hoekie gegee word, dan outomaties is daai hoekie dieselfde grootte. Okay. Is jy met my?
Jy dink so. Maar dis hoekom ons dit vir die tweede keer gaan doen. So nou teken jy vir my nommer 10. Okay, weer eens met nommer 10 gaan jy vir my die blokkie in die middel van die skynste gaan teken, hoor? Ek dink dis hoe die blokkie lyk, laat ek nou myself weer gaan. Okay. En in hierdie geval is daar, nou sê ek vir jou, daar is wrywing. Sy beweeg nie. Hy staan stil, hy is in ewewig. Hy beweeg nie. En daar is wrywing. Lara. Gee vir my een van die kragte wat teenwoordig is en dan Kylien omdat jy sit en net luister, hy het my 2 kragte gee wat daar teenwoordig is. Jy moet nou mooi luister wat sê Lara want jy is afhanklik van haar. Lara. En wat is die rigting van gravitasiekrag? Van die middelpunt. Soos vanaf die middelpunt van die blokkie tot die middelpunt van die aarde is daar gravitasiekrag. Waterkrag is daar nog, Kylien. En wat wil ek hê jy moet nog bysê, wat is sy rigting? Sê weer? Op en hoe is hy met die oppervlakte? Met die oppervlakte. Oepsie, Daisy. Okay. En Kylien, sorry net, hoekom teken ek kom van daar af? Want hy kom vanaf die oppervlakte. So onthou, hierdie is 'n kragtediagram. Kragtediagram beteken van waar tot waar. 'n Vrye liggaam beteken net 'n sirkeltjie. Wat is daar nog? In watter rigting? Hoe het jy daarby uitgekom? Okay, so wrywing is met die oppervlakte. En hy's op, hoekom? Want sy het die driehoek gedoen. Maar wat sy tegnies gedoen het, is sy het gesê, juffrou, ek het gekyk na hierdie ene, toe sê ek, hulle twee is daar, so om die driehoek te voltooi, moet hy in die ander rigting wees. Okay, goed, maar jy kan dit imagine ook. Sê nou maar, jy is op 'n skynste. Okay, so is julle skynste. En nou moet jy jou boude imagine, daar, okay, jy gly nie. Jy sal voel, jou boude druk soos al terug op, hoekom in die wrywing terug en terug op. Okay, goed. Wat ek nou nog vir julle daar wou gesê. Kylien, jy het gesê wrywing, maar ons kry 2 soorte wrywing. Ons kry statiese wrywing en kinetiese wrywing. So my pragtig. So watter wrywing het ons hier? Staties. So 'n wrywing se simbool is 'n klein letter F. Klein letter F. En S is voetnota S vir staties. As dit kineties was, kineties beteken beweeg, dan was dit 'n K gewees. Okay, nou dames en here, my natuurlike handskrif is om Mg so te skryf vir magnesium. Dit is as ek net skryf ek magnesium so. Maar as ek dit moet antwoord die simbool vir magnesium in 'n toetsofeksamen, dan skryf ek 'n hoofletter M en 'n klein letter G. Okay? Dit is nie 'n Juffrou Marx reëls nie, dit is nie Parys reëls nie, dit is nie Vrystaat reëls nie, dit is nasionale reëls. Okay? Selfe hierso. Jy kan nie besluit maar my hoofletter F is baie mooier as my klein letter F, so ek gaan hierdie hoofletter F maak nie. Wrywing is 'n klein letter F, finish en klaar. Gewone kragte is 'n hoofletter F, klaar. As dit nie so is nie verkeerd. Okay, jy met my. Goed, so as ons nou ons driehoek van kragte gaan teken, dan het ons FG daar en dan het ek F daar en dan het ek FS daar. So ek het FG, Fn, Fs. En dan het ek nou gesien, hierdie ene is loodreg met die oppervlakte, hierdie ene is parallel met die oppervlakte. So beteken daai is 'n 90 grade hoekie tussen hulle twee. So tussen Fn en Fs is 90 grade. En nou soek ek 'n ander hoekie. En dit is nou waar ek gaan stadiger praat.
Okay, so. Party van julle het hom nog gesnap ronde 1, maar party van julle wil hom gou vir die tweede keer hoor en sien en almal teken. So wat ons gaan doen is ons gaan FN vat en ons gaan so my liniaal is daar op FN en dan gaan hom verleng tot by die grond. So ek verleng hom tot by die grond. Dan hou asseblief op om my pen te klik, soos ek gaan hom weggooi. Dan het ek 2 driehoeke. Ek het hierdie groot driehoek. En ek het hierdie klein driehoek. Okay. En my geel driehoek. Het ek daai hoekie is 50 grade. Die normaal is altyd loodreg met die oppervlakte. So daar is altyd so 90 grade. So dan is hierdie hoekie hieronder 40 grade. Soos ek gooi beter. Okay, dan as jy kyk na die pink driehoek hierso, daai ene, wag nee, sorry, daar, nou pink driehoek, hierdie hoekie is 40 grade, FG is altyd na die middelpunt van die aarde toe, so hy is 90 grade, so daai hoekie daar doorbo is 50 grade. So wat het ons gaan bewys hierso? Dat tussen FN en FG is 50 grade. Tussen FG en FN is 50 grade. So iemand vir wie ek iets hierso moet verduidelik. Ja. Maak jy altyd seker jou pyl op die vlies is reg. Dat jy ongelukkig op die verkeerde kant moet sit. Nou sê ek van die vorige gesê sien maak jy pyl verkeerd. Ja, sien dit gaan verskil van elke scenario tot scenario. So FG is af na die middelpunt van die aarde, so hy moet af wees. FN is altyd op loodreg met die oppervlakte, so dis dieselfde rigting as daar. So elke krag gaan anders wees. So jy moet die krag verstaan. So kyk na jou vrae en kom vra my spesifieke vrae. Juffrou hierdie ene. Okay. Goed, dan die laaste een is glad nie in julle syllabus nie. Dis sommer net vir die mense wat sou wou belangstel, want daar is nie 90 grade hoekie in hom nie. Okay. Goed, so hierso is wat eintlik hier is, nê, is daar's 'n gat daar in die vloer. En daar's 'n boer en hy's in 'n trekker en die gat is eintlik bietjie meer hierso, maar nou ja. Anyway, gat, trekker, was jy dit so en hy wil nou daai paal net in die gat insit. Okay, maar vir 'n oomblik is hy bietjie onseker, daar's die tou, daar's die paal en ekskuus tog. Hy pos, die paal hang daar en hy wil net geseker maak die gat is reg of die paal is op die regte plek of wat ook al. So die hele situasie is gefreeze. Okay, dan gaan vinnig hier gaan want ek het 4% van my battery oor. Hier in hierdie paal is daar gravitasiekrag na die middelpunt van die aarde. Daar is spanning in die tou in hierdie rigting en dan druk die paal op die vloer en die vloer druk terug 'n krag. Daar is 'n normaal krag so op. Juffrou, ek dog dit is loodreg met die oppervlakte. Dis loodreg met daar wat hy kontak maak met die oppervlakte. Okay, die paal is daar met die oppervlakte, so hy maak daar kontak 90. Okay. So die kragte wat ons daar het is so en dan ek gaan net gaan myself weer oriënteer. Wat gaan ek doen? Nou het ek nie my memo by my nie en dan maak dit my die mekaar. Wat sien ek nou geteken? Daai ene, dan hierdie ene. Sien ek het hom verkeerd geteken. Okay, so ons het FG na die middelpunt van die aarde
Nou moet ek myself baie mooi kyk. T, was hierdie T gewees? Nee, dit is verkeerde rigting. Wat is hierdie ene gewees? Daar is hy. Here we go. Hierdie ene is N en hierdie ene is T. Ja. Okay, goed. Dan sien ek tussen die horisontaal en Fn is 40 grade. So as ek hier 'n horisontaal sou inteken, is daai hoekie 40 grade. Is julle met my? Okay. Tussen T en die horisontaal is 20 grade. So as ek hier 'n horisontaal sou inteken, net vir verwysing, daai lyntjie daar. Tussen T en hom is 20 grade. En tussen die horisontaal en Fn is 40 grade. So tussen die horisontaal en Fn is 40 grade. So wat is daai hoekie ook? 20 grade. Okay. En dan so, ek gaan nou net, omdat hier nie 'n notas is nie, syllabus is nie, maak 'n saakie, maar soos jy nou gespeel het met hierso met 'n horisontaal en 'n vertikaal en die ander hoekies ook uitgefigure het. En dan as jy einde van graad 11 is, sou jy hierdie driehoekie kon uitwerk en voltooi met die sin driehoekreël wat jy nog gaan doen. Okay. Anyway, so hierdie is julle gelukkig is uit die syllabus uitgehaal, so julle gaan nie so 'n vraag kry einde van graad 11 nie. Okay, dan sien jy jou huiswerk vir vandag is vraag 14, wat het ek gesê daar, 14 tot 16? Nee, 14 tot 16, shit, jy het huiswerk gehad, vraag 15, het ons al gedoen? Het hom gedoen? Okay, so ek wil nie jy moet 14 doen nie, doen dan vir my net vraag 16, as jou huiswerk, ons gaan nou die ander huiswerk hier op die bord sommer merk, vraag 16, en net 'n tip daar, hulle sê nou, is 'n man wat pull-ups moet doen, so en so, of hy hang eintlik net daar voordat hy pull-ups doen. Wat ek wil hê jy moet vir my doen, is vir hierdie ene, gaan jy krag hê Fg, na die middelpunt van die aarde, en dan is dit 2 arms is reguit op, so. Want hulle is nie teen die skynte nie, hulle is mos nou reguit op. So is nie hoekie nie. En ons gaan aanneem, sy 2 arms is ewe lank, en ons gaan aanneem, sy 2 arms is ewe sterk. So dan is hy 'n X hier en 'n X daar. En hierdie mannetjie is obviously dan nou daar en daar en daar. En dan kan jy hom nou uitwerk met jou driehoekies. Okay. Sure. How are we gonna make